My naam is Amy. Ek is Astoria Hambrit se dogter. Vanoggend spandeer ek saam met julle tyd saam Jesus. Ek is bly om hier te wees. En ek het nou 2 maande terug 'n nuwe werk begin. En dit is 'n aanpassing. Dis eintlik my eerste werk. Ek het altyd gewonder, jy weet, watse werk gaan ek doen eendag? Hoe gaan ek dit maak? Hoe gaan dit voel? Hoe gaan dit wees? Ek het altyd so gestres om my toetse deur te maak en nou is ek hierso. Nou is ek hier in Midrand, hier in my eie flat, hier in my kamer. Ek moet nou my eie huur gaan betaal soos 'n regte groot mens. Maar dit gaan goed. Ek wil vanoggend praat oor hoe God ons kan gebruik by ons werk. Ek glo, maakie saak wie jy is nie, waar jy is nie, maakie saak wat se werk jy doen nie of hoe oud jy is nie, God wil jou gebruik daar by jou werk. En kom ek deel gaan met julle wat by my gebeur het nou die laaste maand. Die persoon wie onder ek werk is regtig baie sarkasties. Die heeltyd sarkasties met my. Nou, ek weet in die begin is dit nou lekker en dis grappig en dis oulik, maar na nou, rukkie raak dit nie meer so lekker nie. En dit het my begin pla, ek was ongelukkig, ek het dit persoonlik gevat en dit het die werk nogals moeilik gemaak, die aanpassing moeilik gemaak ook. En ek het offense gevat, ek het begin offense vat. En na rukkie ervaar ek dit in my hart dat jy weet, dalk is dit net God wat my ook God wil my ook in hierdie situasie nou net ietsie leer. Ek kom toe op hierdie quote af van John Maxwell. Dit is in Engels, maar ek wil graag met julle dit deel. Calling is not about getting in touch with yourself. It is letting God touch you. I do not determine my calling by holding a personal intellectual summit. I determine my calling by listening to my God coach me through the work path he wants me to take. I determine my calling by listening to my God coach me through the work path he wants me to take. Is dit nie mooi nie? God is my coach by die werk. Dis maklik, God is my coach. En ek voel God het my regtig gehelp net om hierdie situasie te hanteer by die werk om ietsie nou nie persoonlik te vat nie. Nie 'n offense te vat nie en ek is heeltyd besig om hierdie goed te leer en dit is regtig 'n groot verligting in my hart as ek weet God is my coach. En God is jou coach daar by jou werk ook. Dink 'n bietjie in die volgende stilte tyd hoe God jou coach is by die werk, hoe hy jou in situasies kan help. Hoe hy daar langs jou sit, hoe hy jou wys wat die oplossing is. Ek weet God wil by ons elkeen wees en God is net opgewonde om daar by ons werk saam met ons te wees. Jeremia 29 vers 11 sê dat God het groot planne vir ons en hy weet wat daai planne is. Dink jy nie God is dan die beste coach wat jy kan hê as hy weet wat se groot amazing planne daar vir jou is nie? Hierdie het my baie gehelp en ek hoop dit help jou ook.